Antes de assistir ao vídeo, que tal se inscrever no canal da TV Mundo Maior? Clique no botão inscrever-se aqui embaixo e receba o melhor conteúdo espírita. Hi almal, ons is hier vir die eerste geestelike spiritisme maand wat ons hou, waar die hele wêreld bymekaar kom om die boodskap en die inligting oor spiritisme te kan versprei. So, ons gaan begin, my naam is Riana Willemse en ek is van Suid-Afrika en ons gaan begin by die begin van spiritisme. So ek gaan net my skerm met julle share hierso. En die hele tema is wat ons verenig maak ons sterker. Wat is spiritisme? En ons gaan praat oor wat is spiritisme en waar het bestaan het in Frankryk. Nou, waar het ontstaan het, is in 'n klein dorpie in Amerika genaamd Hydesville, het 'n reeks verskynsels gebeur wat baie aandag getrek het. Dit was in die jaar 1848 in die huis waar die Fox-familie gebly het. Nou, die 3 Fox-sisters is baie beroemd. Vir enigiemand om te wil weet, mens kan op enige plek dit gaan navors. En ek het vir julle soos 'n kaart gegee om presies te wys waar dit ontstaan het. Nou, bietjie meer oor die Fox-sisters, hoe dit gebeur het, is dat hulle het in hierdie huis ingetrek en hulle het begin kloppe hoor. En naderhand het hulle dit omgesit in 'n ja en 'n nee, en so het hulle dan begin kommunikeer met die gees wat daar was. Nou, die gees wat daar was 'n man wat vermoor is in die huis, wat op die einde van die dag met hulle begin kommunikeer het. En wie was die gees? Die gees was Charles Rosma. En hy was een van die vorige eienaars, of iemand wat rond gekom het, wat in die een van 'n valse muur in begrawe is. So, en die fenomena het nogal wêreldberoemd geraak, wat almal nou daaroor gepraat het. Maar die hele ding gaan nie oor gaan nie. Dit gaan net om te wys waar geestelike kommunikasie begin het as een. En ons weet dat in vorige goeters het dit ook gebeur. Ons weet dat wanneer ons gaan kyk na geestelike kommunikasies, dat die Bybel vol is daarvan. En as ons gaan kyk na Adam en Moses en al die profete, so die geestelike kommunikasies met God of met gees is alom beroemd in die Bybel. Maar dit was ook 'n deel gewees van die wêreld waar dit stilgemaak geword het, soos in Moses se tyd, waar hy vir die mediums gesê het dan dat hulle nie moet kommunikeer met geeste nie, maar omdat hulle dit nie gebruik het vir goeie dinge nie. En as ons nou verder gaan oor spiritisme, het hulle dan draaiende tafels, en dit was 'n verskynsel van draaiende tafels wat van self beweeg het, in die vorm gemaak het van die hoërklas in Europa, en hoofsaaklik in Frankryk, en dit was tussen die era van 1850 en 1855, waar dit die aandag getrek het van die Franse pedagoog, wat later bekend sou gewees het as Allan Kardec. Hy het die beweging bestudeer van die tafels en uitgevind dat die beweging deur geeste veroorsaak is, en so die ontstaan van spiritisme en mediumskap. Hy het navorsing gedoen en daar is 'n hele reeks, 'n fliek oor hom, Allan Kardec op Netflix, wat 'n mens kan gaan kyk na, waar die hele storie van die ontdekking van mediumskap dan ook baie mooi wys. En dan sy hele verhaal waar die spiritusboeke dan geskryf was of is deur verskeie geeste, deur verskeie mediums. En hy het dan 118 vrae bymekaar gesit
En in verskeie dele van die wêreld het hy hierdie vrae bymekaar gesit en elke medium dieselfde vraag gevra met verskeie geeste, wat dan ook genoem word. En wie was Allan Kardec? Want ons hoof idee waaroor ons wil gesels vandag is die ontstaan van spiritisme in Frankryk. Nou Allan Kardec, Hippolyte Leon Denisard Rival as Allan Kardec. Allan Kardec is die naam wat die geeste vir hom gegee het om die boeke, omdat hy al vorige boeke gepubliseer het, sodat hy dan dit onder 'n vorige inkarnasie se naam waar hy dan was, dan kan vrystel. So hy was gebore 3 Oktober 1804 in Lyon, Frankryk. Sy beroep was 'n onderwyser, skrywer en 'n Franse vertaler. Okay, en so 'n bietjie meer oor Allan Kardec. So hy was eers baie spesieus gewees oor die draaiende tafels en omdat dit so groot onder die hoë mense in Europa was en hy het eers glad nie daarin geglo nie. So sy manier van dink was is alles moet bewys word deur wetenskap om te kan bewys dat iets bestaan. So het hy toe naderhand gegaan met al die praatjies en met 'n gemoed dat dit nie die waarheid is nie en dat iemand besig is om iemand te volpiesel. So het hy dan gegaan en hy het gaan ondersoek instel. En hy het naderhand toe dan nou agtergekom dat ja, daar is die wat dit gebruik het om mense te wow, maar op die einde van die dag het hy ook agtergekom dat 'n sekere deel is dat daar geeste is wat dan kommunikeer deur mense. So 'n bietjie meer oor Allan Kardec. Wat was Allan Kardec se sending? Hy het geboorte gegee aan spiritisme, 'n stel van leringe wat demonstreer dat ons onsterflike wesens is, wat ontwikkel as geeste vir duisende jare tot ons by 'n toestand kom van reine geeste deur ons eie poging. Met dit beantwoord spiritisme die meerjarige vrae van die mensdom. Wie is ons? Waar kom ons vandaan? En dan waarheen gaan ons? So, nou begin ek met wat was Allan Kardec se werk gewees? Allan Kardec skryf verskeie boeke. Die belangrikste is die Geestesboek. 'n boek wat 118 vrae bevat aan die geeste. En toe die Mediumsboek, die Evangelie volgens Spiritisme, wat gebaseer is op Jesus se leringe, hemel en hel en dan Genesis. So as ons gaan kyk na Allan Kardec se boeke wat hy geskryf het, dis waarvan die Geestesboek die belangrikste is. Het hy 'n hele klomp vrae saamgestel wat dan gevra is en beantwoord is, wat alle dele van ons wese op aarde, waar enige vraag waaraan ons kan dink, wat belangrik is, wat ons dan vir God sou vra, het hy gevra. En dan verskillende, om te kan sien, die vlakke van geeste, wat dan beantwoord. So wat openbaar al hierdie vrae vir ons? Die eerste ene is, en dis die eerste vraag in die Geestesboek, is God, wat is God? En hy het nie gevra wie is God nie, hy het gevra wat is God? God is die hoogste, opperste, intelligensie, die eerste oorsaak van alle dinge. En dit was die antwoord van die geeste. Ewig, oneindige, onveranderd, onwenslike, onwesenlike, uniek, alkragtig, hoogstens, regverdig en goed. En as ons gaan kyk na wat die geeste vir ons sê, is dat ons hoogste intelligensie kan nie hierdie verstaan wat God is nie. Want al probeer hulle in ons taal, in ons woorde dit vir ons omskryf, gaan ons dit nie kan verstaan. So al hierdie kragantwoorde word gegee, om ons 'n idee te kan gee, wat God is.
Dan gaan ons na die geesteshierargie toe. Met ander woorde, hier word vir ons uiteengesit wat is geeste en die verskillende vlakke. Wat vir ons vertel dat ons is gees en dat daar verskillende vlakke is van ons. En hier staan, daar is verskeie orde geeste volgens hul graad van perfeksie wat bereik is. Rein geeste, goeie geeste en onvolmaakte geeste. En dan die volgende een is baie belangrik. Daar is geen engele of duiwels. Slegs geeste wat goed doen en die wat nog geen kennis het van die lig of van God nie. So, volgens die geeste dan is daar geen engele of duiwels nie, slegs die vlak van verstaanbaarheid en die vlak wat nader aan God beweeg, is dan die vlakke waar volgens die gees dan geklassifiseer word. Per die gees, ons word bekend gestel aan die verskillende energie waaruit ons bestaan. En die eerste is dit dat ons geestelik is. En die tweede is dat ons 'n perigees dan besit. Dit is die deel van ons wat nie vlees is nie en ook nie 100% gees is nie. Dit bestaan uit 'n gedeeltelike vorm van natuur. En dit is gewoonlik die vorm waarin dan geeste aan 'n mens verskyn. Volgens die laaste inkarnasie wat hulle gehad het in daardie vorm. En dan, dit is ook wat hulle sê, die konsep van 'n perigees is semi-materieel omhulsel van die gees. Die hoofdoel van dit is om die gees en die geestelike liggaam saam te voeg. Dan gaan ons na die geestelike beginsel. Geestelike invloede. Hulle sê die invloed van geeste op ons denke en dade is groter as wat ons kan veronderstel, want meeste van die tyd is dit hulle wat ons lei. So ons word ook dan gewys deur spiritisme dat ons het geestelike invloede. En as ons baie mooi kan onthou is as jong kinders word ons vertel dat 'n engeltjie en 'n duiwel sit op ons skouer en dat ons die twee het wat met ons kommunikeer. En dit is nie baie ver van die waarheid af nie. So wanneer ons dan ons gedagtes na kyk, moet ons altyd weet, is ons God geïnspireerd of gees of dalk nie. En dit is hoekom ons ook baie goed gewys word deur die gees, dat ons gedagtes, ons denke, is baie belangrik om rasioneel na te kyk. En dit is een ding van spiritisme. Dit sê nie ons moet goeders glo nie, dit sê dat ons rasionele denke moet hê om alles op te weeg om te kyk of nie. Mediumskap. Ons word bekend gestel natuurlik in die eerste kind waar dit begin het met mediumskap. Spiritisme begin mediumskap. Mediumskap wat toegang gee deur kommunikasie met die gees van die mens, is 'n gawe wat almal kan hê, ongeag van die geloofstelsel wat wil kies om te volg. Dan 'n woorde, dit maak nie saak of jy 'n spiritist is en of jy in enige geloof is nie. Mediumskap is vir almal onbekend. Spiritisme mediums is slegs die wat dit praktiseer gebaseer op die spiritisme beginsels en binne die Christelike moraliteit. Met ander woorde, daar is 'n baie nou gesette klomp reëls waarvolgens spiritus werk met mediumskap. En daar is 'n baie breë spektrum wat dan 'n mens beleer in die verskillende mediumskappe en dan hoe ons dit veilig kan beoefen. So dit is baie belangrik om opgelei te word in veiligheid. Dan reïnkarnasie. Ons word weer eens herinner aan reïnkarnasie wat van vroeë eeue af bekend was en in geglo was as 'n eenlopende lewens wat ons help om in ons evolusie.
Hulle sê die terugkeer van die siel na die fisiese liggaam, meervoudige bestane. Die siel het opeenvolgende bestane tot sy suiwering. Met ander woorde, reïnkarnasie bewys vir ons dat ons vele kansse kry wat soveel genade van God af is, sodat ons dan wat ons dan moet leer, kan leer in verskillende liggame, as ook in verskillende lewens en in verskillende vorms. Ons word geleer van die aarde, en ek het gesê hoe oud die aarde is en alles, maar die aarde is 'n planeet wat dien as 'n woning vir vele geïnkarneerde en diskarneerde siele. So ons weet dat hier nie net vleeslike siele is, wat in vlees is nie, maar ook die wat nog wandelend is op die aarde. 'n Span van hoër geeste, gekoördineer deur Jesus, is in beheer van die wêreld. As ons spiritisme studeer, sal ons sien dat Jesus is deel van die skepping van die aarde, en dat hy die hoof staan as die hoofkoördineerder van die aarde, saam met hoër geeste. En ook word ons geleer dat die aarde is 'n plek waar ons leer, dis 'n skool vir siele om te kom leer. En dan gaan ons na al die verskillende planete toe, wat ons dan van geleer word. Alle planete word bewoon deur lewendige wesens, geïnkarneer en gediskarneer. Om te glo dat daar slegs lewe is op een planeet, is om die goddelike wysheid te vermy wat niks nutteloos maak nie. So wat hulle vir ons sê is dat niks op aarde is onnodig of nutteloos nie. So ons gaan dan kyk dat ons moet ook nie dink dat omdat ons op aarde in 'n fisiese natuurlike vorm is tot op ander planete presies dieselfde nie. God in sy hoër almag maak vele vorms van alles. En soos wat ons dan leer van die verskillende planete waarvan ons kom, waar daar minder laer planete is en dan hoër planete soos ons opgaan. En dan, dit is baie interessant om dan te leer die verskillende evolusies van sekere planete. En dan weet ons ook dat ons is besig, die hele aarde is besig met 'n evolusie. En dis hoekom daar soveel goeders gebeur wat ons vorentoe dryf na meer morele waardes, na meer om te kan beter wees. Dan leer ons meer van gebed. Gebed is die weg wat mens het om hulp aan te trek. Leiding en vertroosting van die goeie geeste. Woorde is niks werd nie, gedagtes is alles. Dus elkeen moet bid met opregtheid. En dan weet ons ook dat ons 'n tipe gebed kan gebruik vir genesing en vir ook om vir mekaar te bid. Wat deel is van om te kan bedien, om mekaar te kan bedien. Dan leer ons meer van Jesus. Jesus is die gees verantwoordelik vir die skepping van die planeet. Toe hy geïnkarneer was op aarde, het hy ons die hoogste wat geleer van onvoorwaardelike liefde. So in ander woorde, hy het ons so baie geleer van liefde, van die manier van wees. En hy is dan ook die ene waar volgens ons dan ons morele waardes kan rig, om onsself dan te kan verander. Wees lief vir jou naaste, insluitend jou vyande. Is Jesus die koördineerder van die planeet? Ja, hy koördineer die span van engelagtige geeste, verantwoordelik vir die aarde se harmonie en evolusie. Hy is deel van die gemeenskap van goddelike geeste, gekoördineer, dus van lewe op alle planete. So met ander woorde, wat ons geleer het dan in spiritisme is dat Jesus is verantwoordelik nie net vir aarde nie, maar vir ander planete ook. En dan, laat ons teruggaan, hierso skies. So, wat dit dan vir ons wys, is dat spiritisme, skies, laat ek net hier uitgaan,
wat Spiritisme dan vir ons wys is dat ons is deel van op 'n pad van evolusie en 'n pad van liefde. As Jesus, as die een waarop ons dan fokus. En dat ons dan ook weet dat Jesus deel is van hierdie evolusie van die aarde, waar elke individuele gees en siel dan op aarde gehelp kan word om op sy pad van evolusie. En volgens Allan Kardec is dit die mees grootste genade wat ons kan dink. As ons dink aan reïnkarnasie, as ons dink aan die geeste wat ons ondersteun, waar ons dan geleer word van dat ons spiritual guides het, wat ons help elke dag, en dat elke een 'n spiritual guide het, wat saam met jou beweeg deur jou inkarnasie. So ek sê vir elkeen baie dankie. Enige ander vrae, gaan gerus na Spiritism 101 wat beskikbaar is. Die Spirits boek sal ek aanbeveel om te lees, en dan is daar vele ander boeke ook wat dan deur verskeie mediums geskryf is. Maar ons begin by die begin van Allan Kardec uit Frankryk, Spiritisme, die mediumsboek, Evangelie volgens Jesus, Heaven and Hell, en dan Genesis. Baie dankie vir elkeen se geduld en totsiens.